Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met 'n man en hy vertel my so 'n bietjie van sy lewe en hy sê vir my dat hy redelik hardwerkend is en hy's meeste van die dag is hy op sy voete en hy doen baie handearbeid, en as die dag verby is en die klok het gelei en hy kan huis toe gaan en dis 5 uur, hy sê dan haas hy homself huis toe. Hy sê en die eerste ding wat hy doen is hy gaan plons homself in 'n gemakstoel neer, sy stoel, dan gaan sit hy. En dan weet sy vrou, die eerste ding wat nou gebeur is koffie. Dan sit hy agteroor, dan pluk hy sy skoene uit, dan sit hy, dan ontspan hy, want die dag se werk is oor. Die dag se werk is verby en dan sit hy, dan teeg hy sy koffie en as hy sy koffie klaar gedrink het, dan sê dan voel hy weer beter. Dan voel hy nou ontspan hy. Nou kan hy bietjie net, soos die Engelsman sê, totally relax. En my vriend, ek wil vir jou sê, dis tyd dat jy ook totally relax, want my koning het vir jou die prys betaal. Sit jy agteroor, my Jesus dra jou laste. My Jesus dra jou bekommernisse. My Jesus het die prys betaal. Hy het vir jou gewerk terwyl jy besig was met jou daglikse take en aangegaan het, is hy daar vir jou gewees. Het hy jou deurgedra, het hy jou beskerm, het hy jou bewaar. En nou kan jy agteroor sit because he paid the price. Jesus het die prys betaal terwyl dit nodig was, het hy ingetree en my grote God, hy is die een wat daar is vir jou elke oomblik van die dag. Sit agteroor, relax, bly in Jesus en ek kan jou verseker, jy sal waarlik waar ontspan en jy sal verseker baie baie seker 'n nuwe mens wees as jy net in die vrede, die vreugde en die ontspanning van Jesus agteroor kan sit. Herlewingsgroete.